Ek staan vandag en ek kyk na hierdie pragtige sonsopkoms vandag. Dit laat my net weer besef dat die Here se son kom op vir jou vandag. So rustig soos wat die golwe vandag is. As jy saam met my hier kan sien, dan sal jy sien dat die gety is op 'n lae gety op hierdie stadium. Die golwe is rustig. En dit is my gebed vandag vir jou dat die Here by jou sal stil staan en dat jou dag 'n rustige dag sal wees. Dat hierdie jaar wat voorlê, hierdie tyd wat voorlê, vir jou tyd sal wees wat baie besondere rustigheid oor jou lewe sal wees. Dat elke golf van seën in jou lewe sal inkom. Dat daar vrede vir jou sal kom, dat daar oorwinning vir jou sal kom. Dat daar guns vir jou sal kom, dat daar genesing vir jou sal kom. Net soos wat jy hierdie golwe sien inkom, dat daar golf na golf van God se seën vir jou inkom. En ek wil vandag met jou 'n bietjie praat oor die seën van die Here. En dat ek en jy, ons kan dit nie van ons kant af maak en dit verdien nie. Dit is 'n besondere werk van Jesus Christus. Aan die kruis het hy vir my en jou betaal en hy het vir my en jou die pad oopgemaak en die voorhangsel het geskeur en dit het vir ons die toegang gegee tot ons hemelse Vader. Die Bybel sê vir ons, hiermee het ons dan die vrymoedigheid dat wanneer ons in gebed na God toe gaan, dat ons weet dat die Here gebede beantwoord. En dit is my gebed hierdie jaar, dat die Here golf na golf van seën vir jou sal bring. Die woord van die Here sê, die beloftes van die Here is ja en amen, en dit is elke dag nuut, en dit is alles in Jesus Christus. Die antwoord lê nie in een of ander godsdienstige ritueel nie. Dit maak nie saak wat se effort ons insit van ons kant af nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dis die seën van die Here wat golf na golf van seëninge na jou toe bring. En weet jy dat die Here jou wil seën? En dat as die Here jou vandag geseën het, beteken dit nie dat die seëninge het opgeraak nie, maar dit beteken dat die Here nog steeds jou wil seën, keer na keer. Elke dag is die seën en die guns van die Here nuut vir jou. Dis daar vir jou sodat jy die guns van die Here kan beleef en die oorwinning van die Here kan beleef. En jy sê dalk vir my, weet jy wat? Ek het uitdagings. Hierdie jaar lyk vir my daar's soveel dinge wat moet gebeur. Dan praat ek spesiaal vandag met jou. Want ek wil vir jou sê dat God bring vandag. Glo saam met my, God bring golwe van voorspoed, golwe van genesing, golwe van herstel, golwe van suksesvolle verhoudings. Is hy besig om in te laat spoel. Net soos hierdie gety stadig maar seker besig is om in te kom, so is die gety van God se guns besig om in te kom. En die rede daarvoor is nie wie jy is nie, die rede is wie is Jesus Christus. Want Jesus Christus is die seun van God, wat sy lewe vir my en jou gegee het, sodat ons versoen kan word met ons hemelse Vader in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. En dat op hierdie oomblik God se seën in jou lewe sal inkom. Jy voel dalk soos daardie vrou wat haar laaste broodjie vir haar en haar kind gemaak het en gesê het, ons gaan dalk nou hierdie brood eet en dan gaan ons sterwe. En dit is verby vir haar. Daar is nie meer hoop nie, daar is nie meer kans nie, daar is droogte en al die feite is teen haar. Maar op die oomblik stap daar 'n man van God in haar lewe in. Ek wil dit so stel, die woord van die Here stap in haar lewe in. En die woord van die Here sê, gee vir my 'n broodjie. En laat my dink in die Nuwe Testament wat sê, 'n mens sal nie net van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die hart van God en die mond van God uitkom. En hierdie man sê, gee vir my ietsie om te eet. En sy sê, ek het niks oor nie. Hy sê, gee eerste vir my. En in haar hart neem sy 'n besluit. Ek dink dalk het sy vir haarself gesê, weet jy, ek gaan in elk geval sterwe, daar is vir my geen ander hoop oor nie, en ek gaan nou maar hierdie broodjie vir iemand anders gee, want as ek dit daarom nog vir iemand anders kan gee, dan sal dit ook vir hulle kan baat vind. En sy gaan bak hierdie broodjie, en sy gaan doen moeite, en ek dink haar seun moes seker met haar gepraat het, en vir haar sê het, mama, wat gaan ons eet hierna? En sy moes sekerlik maar opgekyk het en dalk het sy dieselfde antwoord gehad as wat Abraham gehad het, wat sy seun gevra het toe hy op die offer klip gelê het. En hy sê, waar is die offer? Waar is die offer? Wat gaan ons doen?
En Abraham het gesê, die Here sal voorsien. Dalk het hierdie mamma ook gesê, die Here sal voorsien. Dalk kan jy daarmee identifiseer vandag, en jy kan vandag sê, weet jy wat, ek gee ook my laaste. Ek is ook bereid om 'n verskil te maak. Ek weet nie wat die toekoms inhou nie, maar ek gaan 'n verskil nog steeds maak. Ek gaan glo dat die Here ook sal voorsien. En al twee hierdie mense in die Bybel, Abraham en hierdie weduwee, het vertrou en sy het gegaan en die broodjie gebak, en sy het dit gegee vir die man van God, en vir die woord wat na haar toe gekom het. En daardie Bybel woord, kan ek maar sê, daardie profetiese woord wat in haar lewe inkom, kom die Here en hy voorsien vir haar in 'n tyd wat daar geen voorsiening is nie. En dit is my hart vandag. Ek wil dit baie ernstig aan jou deel. Ek wil dit op 'n baie spesiale, op 'n liefdevolle wyse vir jou deel, want dit is nie een of ander geestelike hype wat ek hier wil opbou en dan vir jou sê, dit is hoe dit werk nie. Ek wil vir jou sê, dit werk om jou saak na die Here toe te bring. Dit werk om te glo dat Jesus Christus golf na golf van seën in jou lewe wil inbring. En dat hierdie woord na jou toe kom vandag op 'n spesiale wyse. Dalk is dit God se woord vir jou vandag. En ek wil dit so sê, dit is God se woord. Want jy's kosbaar en jy's waardevol vir die Here. Jy's uitverkoop aan die plan van God. Jy's lief vir die Here. Jy gee om vir die Here. En net soos wat die son vandag opkom, net soos wat hierdie golwe inkom van die see af, waarvan ek en jy geen beheer het nie, so kom die seën van die Here. En wat gebeur? Hierdie vrou het soveel seën dat sy reg deur die moeilike tyd eintlik voorspoedig is. En dit is my gebed dat hierdie jaar vir jou so 'n jaar gaan wees, dat jy gaan sien dat golf na golf van God se seën in jou lewe gaan inspoel. As jy saam met my stem, as jy dit glo, kom net hier onder en sê, ek glo saam, ek vertrou die Here. Ek het geen plan vir die toekoms nie, ek het geen antwoord nie, ek weet nie of ek dit gaan maak vir môre en oormôre nie, maar ek sit my vertroue vandag in die Here. Ek sê, Here Jesus, help my, Here red my, Here verlos my, Here genees my, Here help my in my pyn, help my in my siekte, help my in my tekortkominge, help my in my gebreke. Ek bid dat die deurbraak van die Here my deel sal wees. Here, ek voel weggegooi, ek voel stikkend, ek voel ek gaan sterwe, ek voel daar is geen hoop vir my oor nie, maar in my hart is daar nog geloof wat uitroep en sê, ek weet die Here sal voorsien. Ek weet die Here gaan 'n pad maak. En ek wil afsluit met hierdie gedagte vandag, waar die Bybel sê, hy sal die geknakte riet nie afbreek nie, en hy sal die lampet wat smeel nie uitdoof nie. En dit is my gebed vandag. Die Bybel sê nie, hoor jy moet hierdie 6 stappe doen nie, want anders gaan jy geknak wees nie, anders gaan jy soos 'n lampet smeel nie. Die Bybel sê, die riet is geknak. Die Bybel sê, die lampet smeel. Dit beteken dat daar is reeds 'n probleem. Daar is reeds 'n groot tekortkoming. Daar het reeds iets gebeur. Daar het 'n insident gebeur, daar het skade gekom. Iets het gekom en daar het iets gebreek. En die riet het geknak. Die lampet het nie meer genoeg vlam in hom gehad nie, want hy smeel nog net. Maar wat sê die Here? Die Here sê, ek aanvaar jou net soos wat jy is, want jy's myne. Ek koop jou. Ek hou jou vas. Ek het die voorhangsel laat oopskeer. Ek het die pad oopgemaak deur Jesus Christus. Kyk na hom. Hy is die vlam wat die lamp weer aan die brand steek. Hy is die een wat die geknakte riet nie afbreek nie, maar weer versterk en nuwe lewe inbring. En mag die Here vandag vir jou die krag gee. Mag jy vandag sien. Mag jy sien, soos die son vandag hier deurbreek en dat ons vandag kan sien. En ek wonder, dit is dalk vir jou moeilik, maar reg agter hierdie golwe is dolfyne besig om te swem en die Here voorsien vir hulle. Ek kan sien hoe gaan hulle en hulle eet vis en hulle is daar om deel te wees van God se voorsiening. Die Here hou die hele wêreld in sy hande. Hy hou jou ook in sy hande. Hy hou jou ook vas vandag. Hy ondersteun jou met sy reddende regterhand. Hy dra jou in die omstandighede. Hy gee vir jou nuwe krag en nuwe hoop. Hy tel jou op. Hy is die een wat jou verlos vandag.
En ek wil vandag vir jou bid, dat die Here vir jou krag sal gee, dat hierdie jaar vir jou van groot seën sal wees. Dat jy nie vandag sal sê, ja, die of daardie projek, of hierdie saak sal vir my voorsien nie, maar dat jou gees sal uitroep, soos deur die weduwee, sal uitroep en sê, my God sal voorsien. Soos wat Abraham gesê het, die Here sal voorsien. Sodat die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, uitgeroep en gesê het, ek as net aan sy soemkleed kan raak. Soos wat Jairus gesê het vir die mense, ek gaan na Jesus toe, en die Here vir hom gesê het, glo net en jou kind sal lewe. Daar die man wat blind was, wat uitgeroep het, Here, red my en laat my sien. Daar die melaatses wat gesê het, genees my, was almal mense wat geen hoop gehad het nie. Hulle het net een antwoord gehad, Jesus Christus. En as jy saam met my vandag kan stem, dat Jesus is die antwoord. Hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe, hy is die genesing, en deur sy wonde het daar vir jou genesing gekom. Glo saam met my, sien hoe dat die Here jou hand vandag vat. Sien hoe dat die Here jou vandag vashou en jou dra. Sien hoe dat die golwe van God se seën vandag inkom. Ontvang dit. Ontvang dit. Hy gee hoop. Hy gee krag. Hy gee sterkte op hierdie oomblik vir jou. Wat sien jy vandag? Sien jy vandag net die krisis? Sien jy dat jy dit nie gaan maak nie? Of sien jy vandag die woord wat instap? Die woord wie se naam Jesus Christus is, wat in jou lewe instap en vir jou nuwe hoop bring. Wil jy hom nog 'n kans gee vandag? Want hy gee jou nog 'n kans. Hy sê jy kan dit maak. Jy is in staat om dit te maak. Koop vandag in die plan van die Here. Jesus sê in die boek Openbaring, kom koop van my verniet. Kom koop salf vir jou oë. Kom koop wit klere, sodat jy rein kan wees. Dis wat die Here doen deur Jesus Christus. Hy bring hoop en hy bring krag en hy bring sterkte en hy bring genesing vandag vir jou. Hy herstel jou vandag met sy reddende regterhand. Hy breek vandag deur vir jou. Mag God se seën soos golwe deurbreek in jou lewe. Mag jy God se krag en sy guns en sy vrede vandag ervaar. Ek wil bid dat die Here vir jou krag sal gee. Ek wil vandag vra, sien vandag hoe dat die woord van die Here in jou lewe instap en vir jou oorwinning bring. En mag jy deur die Heilige Gees jou hand op die saak lê. Is dit vandag genesing wat jy nodig het? Sit jou hand op daardie plek waar genesing nodig is. Is dit vandag 'n verhouding waar jy vandag 'n uitdaging het? Sit vandag jou hand op daardie verhouding en vra Here, red daardie saak. Is dit jou finansies? Dan mag jy vandag jou hand, sit jou hand vandag ergens op jou beursie, op jou finansies en sê, Here, ek bring dit na U toe. Ek vertrou U vir die deurbraak. Is dit jou werk? Stap by jou werk, vat 'n bietjie daar aan die voordeur, aan die hek se deur of wat dit ook al is en sê, Here, ek gee hierdie saak in U hande. U woord, spreek U woord, die Here sal voorsien. Wat is jou behoefte? Sê dit vir die Here. Ek bid nou saam met jou. Vader, in die naam van Jesus, in alle nederigheid, Here, in alle opregtheid, kom ek vandag, Here, en ek bring jou na Jesus toe. Ek kom lê jou by die voete van Jesus neer en ek bid, Here, dat daar golwe van seën, strome van lewe nou in jou lewe sal invloei. Dat daar op hierdie oomblik 'n woord van lewe sal kom waar daar dood is. 'n Situasie waar daar leegheid, gebrek is. Dalk is dit jou einde en dalk het almal vir jou gesê die nuus is jy gaan dit nie maak nie. Dat jy hierdie woord sal hoor wat sê jy gaan dit maak. Jesus bring nou lewe. Net soos hierdie golwe inspoel, so bring hy nou vir jou lewe, hy bring vir jou herstel, hy bring vir jou hoop en hy breek deur in die naam van Jesus. Ek bid, o Heilige Gees, kom, bring nuwe genesing, bring herstel in daardie are, bring genesing in daardie kanker, bring oorwinning in daardie gebeentes, Here, in Jesus naam. Daar waar daar vandag 'n gebrek is, Here, in emosies, in verstand, Here, in situasies waar daar geen hoop is nie. Ek bid nou vir jou, laat daar lewe kom, herstel kom, guns kom, vrede kom en dat die deurbraak van die Here jou deel sal wees. Ek vra in die naam van Jesus, U wat die lig is, Here, U wat ons hoop gee, U wat die geknakte riet nie sal afbreek nie, Here, U wat die lampe weer aan die brand sal steek, steek dit nou aan, Here. Ek bid dit vir jou, dat jou lamp aangesteek sal word, dat hierdie jaar 'n besondere jaar sal wees. En ek wil vir jou sê dankie vir die Here. Sê dankie, ek wil jou uitdaag nou. In die naam van Jesus wil ek jou uitdaag om te begin dankie sê in elke gedagte, in elke saak, in elke oomblik.
om dankie te sê. Begin die dag om te sê, dankie Here vir voorsiening. As jy pyn het, sê dankie Here vir u genesing. As jy gebrek het, sê jy dankie Here vir die voorsiening. As jy in 'n moeilike situasie is, en sê jy dankie dat die Here vir jou wysheid gee. En gebruik daar die woord dankie. Jy weet, daar was 10 melaatses wat die Here gesond gemaak het. Net een het kom dankie sê. Dit maak saak dat ons dankie sê. Dit maak saak dat ons 'n verskil maak in die plan van die Here. Kom ons sê dankie, kom ons maak 'n verskil. En dankie dat jy na die woord van die Here luister. Dankie dat jy die dagstukkies ondersteun. Dankie dat jy saam is in die plan van die Here. Dat jy bou in die werk van die Here. Soms het jy niks, maar jy is nog bereid om 'n stukkie brood te gee. Jy is nog bereid om 'n tree te gee, want jy weet daar is net een antwoord. Jesus is die antwoord. Mag hierdie dag, mag hierdie jaar vir jou die beste jaar wees wat daar ooit in jou lewe sal wees. Ek dank die Here daarvoor. Amen. En God bless. En baie, baie dankie vir elke persoon wat ons ondersteun, elkeen wat die dagstukkies na luister. Baie dankie aan ons kampioene wat ons finansiëel ondersteun. Ek waardeer dit opreg. Op hierdie wyse bou ons. Op hierdie wyse kan nog iemand wat verlam is, nog iemand wat stikkend is, nog iemand wat seer is, die woord van die Here hoor. Baie dankie dat jy dit inkoop. Jou loon en my loon is in die hemel. Mag die Here jou seën met goedheid en guns. Mag die vrede van die Here jou deel wees vandag. Mag die son van God se geregtigheid oor jou skyn. En mag jy vandag weet dat jy het die goedheid van die Here. Mag die liefde van ons hemelse Vader, mag die genade van Jesus Christus en mag die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees jou deel wees in Jesus naam. Amen. And God bless.